Hi, baie welkom by vandag se bespreking van die les. Ons is besig om te kyk na die boek van die Psalms. Hierdie week se les, les 2 is Leer ons bid. Ons geheue teksvers vir les 2 lees ons in Lukas 11 vers 1. Dit lees: En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom, nadat hy opgehou het: Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het. Ek lees weer, dit is Lukas 11 vers 1, en toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom, nadat hy opgehou het, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het. Kom ons bid. Baie dankie Vader vir 'n nuwe dag, wat ons kan begin met die lees van u woord. Sien ons asseblief vandag in u woord, en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dinsdag 9 Januarie, 'n Psalm van weemoed. En die Psalm van weemoed waarna ons vandag gaan kyk is Psalm 22. Vers 2 van Psalm 22 is wel bekend, want dit was Jesus se woorde toe hy sterwend op die kruis was. Hier sien ons die uitbeelding van Jesus se lyding, geopenbaar deur die inspirasie van die Heilige Gees. Lees en luister mooi terwyl ons Psalm 22 lees en sien Jesus se lyde op die kruis en sien ook waar jy met die Psalm kan saam voel. Ons lees Psalm 22 vanaf vers 1. Vir die musiekleier op die wysie van die hert van die dageraad, 'n Psalm van Dawid. My God, waarom het U my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebrul. My God, ek roep bedags, maar U antwoord nie, en snags, en ek kan nie swyg nie. Tog is U die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Op U het ons vaders vertrou. Hulle het vertrou en U het hulle uitgered. Hulle het U aangeroep en het ontvlug. Op U het hulle vertrou en nie beskaamd gestaan nie. Maar ek is 'n wurm en geen man nie. 'N smaad van die mense en verag deur die volk. Almal wat my sien, spot met my. Hulle steek die lip uit, hulle skud die hoof en sê, laat het aan die Here oor, laat hy hom red, laat hy hom bevry, hy het mos behaan hom. Ja, U is dit wat my uit die moederskoot uitgetrek het, wat my veilig laat rus het aan my moederse bors. Aan U is ek oorgegee, van geboorte af, van die skoot van my moeder af, is U my God. Wees nie ver van my af nie, want die nood is naby, want daar is geen helper nie. Baie stiere het my omsingel, sterkes van Basan het my omring. Hulle het hulle mond teen my oopgemaak, soos 'n leeu wat verskeer en brul. Ek is uitgestort soos water. Al my gebeende raak los, my hart het soos was geword. Dit het versmelt binne in my ingewande. My krag is verdroog soos 'n potskerf, en my tong kleef aan my verhemelte, en U lê my neer in die stof van die dood. Want honde het my omsingel, 'n bende kwaaddoeners het my omring. Hulle het my hande en my voete deurgrawe. Al my beendere kan ek tel. Hulle kyk, hulle sien met welgevalle op my neer. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Maar U, Here, wees nie ver nie. My sterkte, maak tog gou om my te help. Red my van die swaard, my enigste uit die mag van die hond. Verlos my die bek van die leeu en uit die horings van die buffel het U my verhoor. Ek wil U naam aan my broeders vertel, in die vergadering U prys. Julle wat die Here vrees, prys hom. Al die nakommelinge van Jakob, vereer hom, ja, vrees hom, al die nakommelinge van Israel. Want hy het die ellende van die ellendiges nie verag of verfoei en sy aangesig vir hom nie verberg nie. Maar hy het gehoor toe die hom aangeroep het om hulp. Van U kom my lof in 'n groot vergadering. Ek sal my beloftes betaal in teenwoordigheid van die wat hom vrees. Die ootmoedige sal eet en versadig word. Hulle sal die Here prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe. Al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Here bekeer. En al die geslagte van die nasies sal voor U aangesig aanbid, want die koninkryk behoort aan die Here en hy heers oor die nasies. Al die grootes van die aarde sal eet en aanbid, almal wat in die stof neerdal, sal voor sy aangesig kniel,
en hy wat sy siel nie in die lewe kan hou nie. Een nageslag sal hom dien. Dit sal vertel word van die Here aan die volgende geslag. Hulle sal aankom en sy goedertierenheid verkondig aan die volk wat gebore word, want hy het dit gedoen. Hierdie psalm gee uiting aan 'n gebroken versla hart, maar die einde daarvan is nie depressie en wanhoop nie. Hier sien ons aan die einde van hierdie psalm, waar ten spyte van griesame omstandighede, die hart steeds op God vertrou, steeds hoop het op die hand van God vir uitkomst en redding. Kyk net hoe sê dit in psalm 22 vanaf vers 23. Ek wil u naam aan my broeders vertel, in die vergadering u prys. Julle wat die Here vrees, prys om al die nakomelinge van Jakob, vereer om ja, vrees om al die nakomelinge van Israel, want hy het die elende van die elendige nie verag of vervoei en sy aangesig vir hom nie verberg nie, maar hy het gehoor toe die om aangeroep het om hulp. Van u kom my lof in die groot vergadering. Ek sal my geloftes betaal in teenwoordigheid van die wat hom vrees. Die ootmoedige sal eet en versadig word. Hulle sal die Here prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe. Maak hierdie Psalm 22 jou eie. Lees dit as 'n gebed tot God. En dit sal jou help om hoop in tye van nood te hê. Hoop in ons Vader wat ons lief het. Kom ons bid. Ons Redder en ons God, ons beskermer en Vader en vriend, by U alleen is ons tevrede. Gaan die swaar gemoed weg. Hou ons asseblief na aan U sy. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat U saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godryke seën.